Goeiemôre vriende. Weet julle 'n gedagte wat vreeslik by my tuis kom is hierdie gedagte van God se verlossing in ons lewens. Ons het verlede week 'n bietjie gepraat oor goedkoop genade en duursame genade. Maar vriende, ek wonder baie keer wat is die prentjie wat ons vir onsself skets oor wat 'n gekoopte lewe van die Here beteken. Wat dit beteken om daardie diersame genade te kan ontvang. In die Bybel lees ons van 'n klomp metafore wat die Here gebruik om om sy verhouding met ons te verduidelik. Om dit te identifiseer om om dit kleur te gee. Maar sommige sommige verduidelikings, sommige metafore word partykeer 'n bietjie agtergelaat. En die die een gedagte wat ek nou graag vandag met julle wil deel, kom spesifiek uit 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20. Net ek net daai stukkie vir julle vinnig lees. Of besef jy nie dat jou liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle hierdie Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggaam verheerlik. Nou, vriende, in vers 19 begin hy klaar met hierdie gedagte van ons behoort nie aan onsself nie. ek en jy behoort nie aan homself nie. En en dit is 'n vreemde gedagte. Ek bedoel wat beteken dit? Ek bedoel in ons lewens glo ons ons vas dat dat ons is ons eie sin. Niemand gaan vir ons beheer nie. Niemand gaan ons as hulle eiendom verklaar nie. Ek is my eie mens. Ek bepaal my eie lewe. Hy sê die woord duidelik. Ons behoort nie aan onsself nie, dan verduidelik Paulus dit verder. En en sê hy, jy is gekoop. Nou hierdie woordjie gekoop is hier sommer net 'n uh, woordjie wat daarin gesit is of gebruik is in die vertaling terwyl hulle van nie. Hierdie woordjie gekoop is presies wat dit beteken. Die Griekse woord daarvoor is agorazō. En en dit beteken om 'n item te koop, om dit te verduidelik. Ehm um, lees ons hier dieselfde woord op 'n ander plek in in Johannes 4 vers 8. Dan staan die, die daar staan sy disippels was intussen weg dor toe om te gaan kos koop. So net soos wat hulle kos gekoop het, eetings gevat het vir hulle hy, wat hulle sin is, 'n prys daarvoor betaal het, 'n geld daarvoor neergesit het, net soos ek en jy gekoop. Daardie koop is dieselfde. Nou dis asof Paulus nie genoegsaam verduidelik nie. Ek dink ek dink hy wou regtig hierdie gedagte tuisbring. Dan sê hy nie net is nie net dat jy is gekoop. Nie. Hy sê jy is gekoop en dan in ons Afrikaanse vertaling staan daar en die prys is betaal. Hierdie prys wat betaal is, is presies dit. Dit is die monetêre koste, die transaksie wat plaasvind om wat iets verteenwoordig van die waarde van die item wat gekoop word. Dit is 'n kooptransaksie. Die ek dink die vertalers wel Paulus self toe Paulus hierdie teks geskryf het, was hy baie duidelik oor 'n paar gedagtes. Hy wou nie hy wou seker maak daar is nie verwarring rondom hierdie prentjie nie in teorie vir vertalers te doen. Dit vertaal, toe tel hulle dit op en dit is hoekom hulle hierdie teks vertaal het soos wat hulle hom vertaal het. Paulus skryf dit eintlik korter. Hy sê maar jyle is gekoop teen 'n prys. Dit is 'n direkte vertaling. Jyle is teen 'n prys gekoop. Die prys is betaal. Ons het verlede week gepraat oor daardie prys. Dit was die bloed van Jesus Christus. God het sy eie seun gegee as betaling om vir my en vir jou vry te koop. Gou jy moet by jouself dink. Wat noem ons iemand wat teen 'n prys gekoop is. Ons noem so iemand 'n slaaf. Iemand 'n persoon wat aan iemand anders behoort. Nou as ons kyk na hierdie teks, wat sê dit van my en van jou? Sienvoudig vriende. Ons is die eiendom van God. Ons behoort aan God. God bepaal ons lewens. God bepaal hoe ons lewe. God bepaal wat ons waardes is. God bepaal hoe die taalgebruik wat ons gebruik. God bepaal hoeveel alkohol ons drink. God bepaal ons integriteit. God bepaal hoe ons optree in by ons werke. God bepaal hoe ons in ons gesinne optree. God bepaal hoe ons teenoor die regering optree. En daai is 'n moeilike een. God bepaal ons lewens. Nou ja, dit is natuurlik so. Galasiërs 4 vers 7, dan skryf hierdie eerste Paulus wat hierdie hierdie teks in Korinteërs skryf en skryf hy in, in Galasiërs 4:7 dat ons nie meer slawe is nie, maar kinders van God en dus ook erfgename. Maar vriende, ons moet verstaan uit watter konteks hy praat. In die eerste plek sê hy ons is nie meer slawe van sonde nie. En verder vertel dit eintlik van God se goedheid. Want God wat ons gekoop het wat weet ons is eintlik sy slawe ons behoort aan hom neem ons in sy huis in Hy hy sê ja ek het julle gekoop maar julle is my kinders Ek deel alles wat ek het met julle Dit praat van God se goedheid So natuurlik is God ons Vader. Maar hy is ook ons meester. En ons kan dit nie vergeet nie. Vriende, ek en jy behoort alles wat ons is, alles wat ons het vir God te gee. Ek en jy behoort ons lewens vir God te leef. Nou het ek vir jou 'n vraag is God prioriteit in jou lewe. Kom God eerste in elke aspek, elke fasette van jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie. Dankie vir dit wat U kom doen. Ek dankie dat U ons kom koop het en die losprys betaal het. Die koste aangegaan het om ons vry te maak. Dankie dat ons u kan loof en prys daarvoor. Jy help ons om om altyd raak te sien dat ons aan u behoort en dat ons ons lewens so moet inrig. Nee Here, dankie vir u goedheid dat ons u tog Vader kan noem. Wij ons prys u, ons eer u en ons verheerlik u heilige naam. Amen.